Goeiemôre en hartlik welkom by hierdie uitsending van vanmôre se erediens. Ons het dit goed gedink om vanmôre 2 weergawe van die erediens te maak. So kyk mooi na die beskrywing onder aan die video. Die een is die volledige erediens en die ander een is slegs die preek. Maar ja, mag dit 'n geseënde geleentheid wees, mag dit 'n geseënde erediens wees en mag ons ook saam nader aan ons Here groei. Kom ons bid saam. Almagtige God, Hemelse Vader, hoe heerlik om U naam groot te maak, hoe heerlik om U lof te besing, die lof wat U en U alleen toekom. U wat skepper is van hemel en aarde, U wat alles wat is en was en ooit sal wees gemaak het en onderhou. U wat nie afwesig is nie, ook nie nou in hierdie tyd van nood waarin ons nou leef, waarin die wêreld vasgevang is nie. Dankie Here, dat ons na U toe kan kom. Dankie dat U nie toegesluit word nie. Dat U nie beperk word tot grense van inperking nie. Maar dat U alomteenwoordig is. Dat U teenwoordig is hier by ons as ons nou so saam in U naam vergader. Here, wil U wegneem dit wat skeiding maak tussen U en ons, sodat ons die woord sal hoor na die mening van die Gees, dat die woord ons harte sal omvorm, sal verander, dat ons U beter sal ken, dat ons U beter sal dien, dat ons U beter sal loof en prys met ons lewens, dat ons lewens 'n refleksie sal wees van U almag, dat dit U wil sal verkondig, dat dit sal verteenwoordig deur dit wat ons doen, hoe ons gehoorsaam is aan die opdragte wat aan ons gegee is, die manier waarop ons lewens lei, dat ons absoluut in afhanklikheid van U elke tree wil gee. So Here, wil ons dan ook vanmôre saam by U in skuldbelydenis kom neerval, en erken en bely, Vader, dat ons baie sonde het, dat ons baie keer nie ons naaste lief het soos onsself nie, dat ons baie keer U nie lief het met hart, siel, verstand en al ons kragte nie. Dat ons dikwels ander goeders as belangriker ag as U. Dat ons selfs ons eie opinies en ons eie beredenerings vooropstel en dat ons dikwels ook besluit, maar dit is eintlik maar die rigtinggewende van my lewe, is dit wat ek dink, dit wat ek verstaan, die waarheid is en hoe ek moet optree, in plaas daarvan om U te kom opsoek en hierdie lewe in totale afhanklikheid van U te lewe. Wil U, Vader, ons dit vergewe, nie omdat ons dit verdien nie, maar op grond van die soenverdienste van U Seun Jesus Christus. Hy wat ons losgekoop het deur sy liggaam en sy bloed. Hy wat aan die kruis gehang het, tussen hemel en aarde, deur die wêreld verwerp, deur God verlaat, sodat ons nooit meer God verlate sal wees nie, sodat ons vrye toegang het tot U, vrye toegang tot die allerheiligste, en dat ons U mag ken en U mag aanbid. Wil U gee, Here, dat ons lewens in gehoorsaamheid aan U rig, en dat ons U sal dien met hart, siel, verstand en al ons kragte. Ons wil dan ook voorbidding doen, Here, vir klein Talita wat nog op die herstelpad is, daar by haar huis. Ons bid, Vader, dat U U hand van ontferming oor haar sal hou. Ook vir oom Pieter wat weer terug is in die hospitaal. Here, ons vra dat U ook U hand van genade oor hom sal hou, waar daar nou al 'n geruime tyd siekte is en onsekerheid is oor wat aangaan. Wil U, Here, ook daarso die nodige insig en wysheid gee. Wil U, as dit U wil is, ook genesing skenk. Mag ook sy lewe U naam verheerlik. Ons bid dan ook, Here, vir die woordverkondiging wêreldwyd, waar dit tans eintlik maar primêr op hierdie medium gebeur. Dankie, Here, dat U ook hierdie manier gebruik om U woord reg oor die wêreld te verkondig, dat dit toeganklik word vir soveel meer mense. Ons bid, Here, dat U dan ook nou met ons sal wees, dat ons U woord sal hoor, dat ons dit nie net sal luister nie, maar dat ons sal gaan doen dit wat U sê, dat ons daaruit sal leef, dat ons hierdie lewenswyse, ons lewenswyse sal maak. En dan bid ons ook, Here, vir die woordverkondiging oor die wêreld, mag U naam verheerlik word, mag mense al nader en nader aan U groei in hulle liefde vir U, groei in gehoorsaamheid, groei in diensbaarheid.
Hierdie dinge bid ons Vader, nie omdat ons dit verdien nie, maar alleen uit genade. Amen. Ons gaan vanmôre voort met ons reeks uit Jeremia. Ons het nou so kort tydjie stilgestaan met ons reeks, omdat daar ander saakies is wat die Heilige Gees maar op 'n mens se hart druk, wat ek dink eerste prioriteit nodig het binne ons konteks, en dan natuurlik ook die tyd van die jaar waarin ons leef met Paasfees en Opstandingssondag en so meer. Maar vanmôre gaan ons dan stil staan by Jeremia 42. Jy sal sien, hierso is die tekste vir hierdie week. As jy wil, gebruik die tyd, skryf dit vinnig neer, en lees asseblief hierdie week saam met ons uit Jeremia uit, en berei so voor dan ook vir die preek, wat volgende Sondag dan ook gaan weer geplaas gaan word op die internet. Maar vanmôre luister ons saam dan na Jeremia 42, ons lees saam vanaf vers 1 tot by Jeremia 43 vers 13. Al die leeraanvoerders, Johanan, seun van Kareag, Asaria, seun van Hosea, al die mense, klein en groot, het na die profeet Jeremia toegekom en vir hom gevra. Doen tog asseblief wat ons vra. Bid vir ons tot die Here jou God, vir ons almal wat oorgebly het. Soos jy ons hier sien, is ons die klompie wat oor is uit baie. Bid tog dat die Here jou God aan ons bekend maak waarheen ons moet gaan en wat ons moet doen. Die profeet Jeremia het vir hulle gesê, ek het gehoor, ek sal tot die Here julle God bid, soos julle gevra het. Ek sal alles wat die Here vir julle wil sê, aan julle oordra. Ek sal niks vir julle wegsteek nie. Hulle sê toe vir Jeremia, die Here self sal die betroubare en geloofwaardige getuie teen ons wees, as ons nie alles doen wat die Here jou God jou opdra om vir ons te sê nie. Of dit nou goed of sleg vir ons is, ons sal gehoorsaam wees aan die Here ons God, na wie toe ons jou stuur, sodat dit met ons goed sal gaan. Ons sal gehoorsaam wees aan die Here ons God. 10 dae later het die woord van die Here tot Jeremia gekom. Hy het Johanan, seun van Kareag, al die leeraanvoerders by hom en al die ander mense, klein en groot, geroep en vir hulle gesê, so sê die Here, die God van Israel, na wie toe julle my gestuur het, om julle versoek aan hom voor te lê. As julle in hierdie land bly, sal ek julle bou en julle nie platslaan nie. Julle vestig en julle nie afbreek nie. Ek sal die ramp wat ek oor julle gebring het, nie verder voer nie. Moenie so bang wees vir die koning van Babel nie, moenie vir hom bang wees nie, sê die Here, want ek is by julle om julle te red uit sy mag, en uit sy mag te bevry. Ek sal julle genadig wees, en daarom sal hy julle genadig wees, en julle sal na julle land toe laat teruggaan. Maar as julle die Here julle God nie wil gehoorsaam nie, as julle sê julle wil nie in hierdie land bly nie, as julle sê nee, ons wil Egipte toe, waar ons nie oorlog sal sien nie, nie die ramshoring sal hoor blaas om te gaan veg nie, en nie honger sal ly nie, ons wil daar gaan bly. Hoor dan die woord van die Here, julle wat in Juda oor is. So sê die Here, die Almagtige, die God van Israel, as julle vas besluit het om Egipte toe te gaan, en julle gaan woon daar, sal die oorlog waarvoor julle bang is, julle daar in Egipte inhaal, en die hongersnood wat julle vrees, sal julle daarheen volg, en julle sal daar sterf. Ja, almal wat vasbeslote is om na Egipte toe te gaan, en daar te woon, sal sterf deur die oorlog, deur hongersnood en deur pes. Nie een van hulle sal vrykom van die rampe, en die rampe ontsnap, wat ek oor hulle sal bring nie. Ja, so sê die Here, die Almagtige, die God van Israel, soos my toren en my gramskap uitgestort is oor die inwoners van Jerusalem, so sal my toren oor julle uitgestort word, as julle na Egipte toe gaan. Julle name sal gebruik word, wanneer mense ander wil vervloek, wil bang maak, iets slegs wil toewens, of wil verneder, en julle sal hierdie plek nooit weer sien nie. Die Here het vir julle gesê, julle wat van Juda oor is, moenie na Egipte toe gaan nie. Toe sê Jeremia vir hulle, weet verseker, ek waarsku julle vandag, julle maak 'n fout, julle lewe is op die spel, julle het my na die Here, julle God toe gestuur en gevra,
bid vir ons tot die Here ons God, sê vir ons alles wat die Here ons God sê, ons sal dit doen. Maar nou dat ek vandag vir julle gesê het wat hy sê, is julle ongehoorsaam aan die Here julle God, aan alles wat hy my opgedra het om vir julle te sê. Weet nou verseker dat julle deur oorlog, deur hongersnood, deur pes sal sterf op die plek waar julle so graag wil gaan woon. Maar toe Jeremia klaar vir al die mense alles gesê het, wat die Here hulle God gesê het en wat hy vir hulle laat weet het, al die woorde, het Asaria, seun van Hosaja, en Johanan, seun van Kareag, en al die ander hooghartige manne vir Jeremia gesê, jy lieg. Die Here ons God het jou nie beveel om vir ons te sê, ons moenie na Egipte toe gaan om daar te gaan woon nie. Dis Barak, seun van Neria, wat jou teen ons opstook om ons in die mag van die Galdeërs te laat beland, sodat hulle ons kan doodmaak of ons na Babel toe kan verban. Johanan, seun van Kareag, die leeraanvoerders en die manskappe wou nie een die Here gehoorsaam en in Juda bly nie. Hulle het almal saamgevat wat van Juda oor was, wat van oral waar hulle onder die nasies verstrooi was, teruggekom het om in Juda te bly, mans, vrouens en kinders en ook die prinsesse en al die ander wat deur die hoof van die leiwag Nebuzaradan onder die sorg van Gedalja, seun van Agikam, seun van Safan geplaas was, ook die profeet Jeremia en Barak, seun van Neria. Johanan, hulle het die Here nie gehoorsaam nie en is na Egipte toe. Daar het hulle in Tagpanges aangekom. Die woord van die Here het in Tagpanges tot Jeremia gekom. Vat groot klippe en begrawe hulle in die grond, in die kleivloer van die ingang van die Farao se paleis in Tagpanges. Doen dit terwyl van die Judeërs jou sien. Dan moet jy vir hulle sê, so sê die Here die Almagtige, die God van Israel, ek laat my dienaar koning Nebukadneser van Babel haal, en ek sit sy troon bo oor die klippe wat ek laat begrawe het, en ek span sy troonhemel daaroor. Nebukadneser sal kom en Egipte verslaan. Wie aan pes moet sterf, sal aan pes sterf. Wie as gevangene weggevoer moet word, sal as gevangene weggevoer word. Wie met die swaard doodgemaak moet word, sal met die swaard doodgemaak word. Ek sal die tempels van Egipte afbrand en Nebukadneser sal die gode verbrand of hulle as byt saamvat. Hy sal Egipte so skoon stroop soos wanneer 'n skaapwagter luise soek in sy klere, en daarna sal hy ongehinderd vertrek. Hy sal die klippilare in Bet-Semes stukkend slaan, Bet-Semes in Egipte, en hy sal die tempels van Egipte afbrand. Ons lees dan tot sover. Jy is hier die laaste paar verse, 21 en 22 is ons teksverse, maar nou dat ek vandag vir julle gesê het wat hy gesê, is julle ongehoorsaam aan die Here julle God en alles wat hy my opgedra het om vir julle te sê. Weet nou verseker dat julle deur oorlog, deur hongersnood en deur pes sal sterf op die plek waar julle so graag wil gaan woon. Liewe familie, vriende, besoekers, ek lees nou die dag 'n artikel waar die outeur stel dat 'n mens deur twee basiese emosies gedryf word. Liefde en vrees. In noodtoestande soos die waarin ons self nou bevind, word dit ook baie keer des te meer duidelik. Mense se reaksie op dit wat gebeur is dikwels sigbaar in 'n kombinasie van hierdie twee, van vrees en van liefde. Vrees vir dit of die vir wie ons lief het, dryf dikwels ons doen en late. Liefde vir ons gesinne maak byvoorbeeld dat baie mense uit vrees begin optree. Vrees dat ek nie genoeg voorraad gaan hê vir hierdie grendeltyd nie. Vrees vir siekte wat ek dalk in my gesin kan oordra, maak dat ek totaal en al myself afsluit van alles en almal in die wêreld. Maar aan die ander kant kan dit ook vrees wees wat maak dat ek nie sterk genoeg voorkom vir my gesin nie, sodat ek dan onbevange of onbevrees en eintlik roekeloos die wêreld ingaan en myself blootstel aan dit wat daar buite is. En dan sien ons soms die simptome hiervan, wanneer ons ook na soos wat ons in die afgelope 2 weke in 'n ry na verwys het. Mense laat toe dat die vrees hulle self oorneem,
of aan die ander kant raak hulle onverskillig in 'n uitdagende situasie. 'n Gevolg van vrees vir dit wat ek lief het. Dit verklap eintlik uiteindelik dit waarvoor my hart klop. Die voorwerp van hierdie liefde is dikwels geleë in mense, in verhoudings en dan soms selfs in besittings of geld. Ander kere is ek maar net so lief vir myself, dat ek nie omgee wat met ander gebeur nie. Dat ek sê die pandemie kan my niks maak nie, my gesondheid is op en top, maar ek vergeet dat ek 'n draer van hierdie siekte word, en my medemens kan siek maak wat kan sterf. Dis nou wanneer mense rondloop en reken, grendelreëls geld nie vir hulle nie. Dit geld net vir hierdie ander swakkelinge en nie vir my nie. En dan praat ek nou nie van die noodsaaklike dienste nie, maar van mense wat wel onder hierdie grendelreëls moet inval. Dis 'n bekendmaak van my hart, 'n hart wat klop vir myself en nie vir my medemens nie. En hierdie is tipies nie hoe gelowiges in hierdie tye geken moet word aan hulle doen en late nie. Ons gedrag, en ek voel eintlik dis oorbodig om dit te sê, moet nie getuig van selfsug en eie waan of selfs van vrees nie. Dit moet ook nie van materialisme getuig nie, maar ons optrede moet getuig van liefde vir God en liefde vir ons naaste. En Juda speel 'n noodtoestand homself ook af. Natuurlik, soos wat ons hierdie laaste paar weke saam gelees het, sal ons sien hoe die Babyloniërs vir Juda aangeval het. Juda is basies tot op sy fondamente afgebreek en geplunder en al die belangrike mense is allemaal weggevoer in ballingskap. Daar het enkelinge agtergebly, waarvan Jeremia die profeet dan nou ook deel was, en daar was 'n hele worstelstryd om mag wat hierop gevolg het, en dan die klomp wat agtergebly het, was dan ook die armstes van die volk. Mens kan dan eintlik amper sê, dit is die mense wat Nebukadneser amper nie as belangrik genoeg geag het om weg te voer nie. Nou vir hierdie klompie wat agterbly, is daar onsekerheid. Daar is in die eerste plek interne striwelinge. Ons het gelees van Ismael wat ingaan en Gedalia en al die mense saam met hom begin vermoor het, een na die ander, en hoe hierdie onstuimigheid uiteindelik baie sigbaar was in die toestand waarin Juda hulle self bevind het. Daar is baie onsekerheid, interne striweling, kwesbaarheid van die oorgeblewenes, want hulle mure is afgebreek, dit is oop vir plunderaars om in te kom. En dan besluit Jochanan en Asaria om die oorgeblewenes en die vrygemaaktes uit Ismael se kloue sak en pak af te vat Egipte toe. Menslik gesproke 'n sinvolle besluit, want in Egipte sou hulle die beskerming van die magtige Farao hê. Hier in Juda is hulle kwesbaar. Hulle het nie vestingmure nie, hulle het nie beskerming teen dit wat rondom hulle aangaan nie. Die Filistyne en ander volke in die omgewing sou hulle kom plunder en besteel. Niks is veilig volgens menslike oordeel nie. Die beste opsie moet Egipte se beskerming wees. Jy sien, dit getuig van die vertrouensverhouding tussen die volk en hulle God. Dit getuig dat daar totale gebrek is aan vertroue, dat hierdie verhouding gebreek is, omdat die volk nie meer hulle God ken nie. Want van gebed is daar geen sprake nie, om die Here as rigtinggewende gesag vir die volk se doen en late te beskou, is daar geen sprake nie. Baie soos wat daar in ons doen en late dikwels geen teken is dat ons die Here opsoek nie. Dit is in hierdie gevalle dat ons vrese en liefdes na die oppervlak kom en begin wys. Wanneer ons sake beredeneer vanuit ons persoonlike liefdes en vrese, dan is daar baie keer nie meer 'n teken van afhanklikheid van God nie. Jy sien, die probleem is dat Jochanan en Asaria saam met die wat by hulle was, reeds een voet by die deur uitgehaat het, voordat hulle amper soos 'n nagedagte hulle self wend tot Jeremia, om God se wil aan hulle bekend te maak. Noem dit nou maar, hulle doen eers, en dan wil hulle bid. Tegnies het hulle reeds besluit wat God wil, en vra hom dan as 'n nagedagte, maar is dit wat ons doen reg?
vrees vir hulle eie lewens, vrees vir dit wat hulle lief het die oorhand gekry, so hulle beredeneer hierdie saak en besluit, hierdie is die ding wat ek gaan doen, maar dan wil hulle net seker maak, alles is pleis, en net so terloops, die Here in kennis stel, en seker maak hulle het sy goedkeuring. Maar hulle versoek verklap die siekte wat in Juda geheers het daardie tyd. In hierdie laaste paar jaar het Jeremia gepreek en gewaarsku, en hulle gewys op God se wil. Maar die volk het eerder geluister na die valse profete wat heuning om die mond gesmeer het, soos ons in hoofstuk 7 lees, wanneer Jeremia sê dat die valse profete, dat God nie sy volk sal vergeet nie, terwille van sy tempel. Ja, die valse profete sê, as gevolg van die Here se tempel, sal hy nie vir Juda oorgee in die Babyloniese oormag nie. Weens die vals leer, vals geruststellings en die siek toestand onder Sedekia, het hulle nie meer 'n verhouding met God nie. Hulle weet nie wie hy is nie, en hulle weet nie hoe om tot hom te nader in gebed nie, hoe om met hom te praat nie, hoe om vir hom te luister nie. Daarom vra hulle dan vir Jeremia, doen tog asseblief wat ons vra. Bid vir ons tot die Here, jou God. Vir ons almal wat oorgebly het, soos jy ons hier sien, ons is 'n klein klompie oor uit baie. Bid tog dat die Here jou God aan ons bekend maak waarheen ons moet gaan en wat ons moet doen. Dis nou mooi goed en wel in die eerste plek, hulle wil graag weet wat die Here wil vir hulle lewens en hulle wil graag uitvind wat hier aangaan, ook al is dit 'n nagedagtenis. So hulle vra vir Jeremia om te bid. Maar hulle vra nie dat Jeremia bid tot die Here ons God nie. Hulle vra dat Jeremia moet bid tot die Here jou God. Hulle ken nie die Here nie. Aanvanklik dink 'n mens minstens wil hulle weet wat die Here hieroor dink. Soek hulle sy goedkeuring en wil hulle graag doen wat die Here sê. Hulle sê selfs vir Jeremia, die Here self sal die betroubare en geloofwaardige getuie teen ons wees, as ons nie alles doen wat die Here jou God aan jou opdra om vir ons te sê nie. Maar 10 dae nadat Jeremia tot die Here gebid het, maak die Here dan aan hulle bekend dat hulle in Juda moet bly. En dit is nie wat hulle wil hoor nie, want menslik gesproke maak dit nie sin nie. Daar's nie beskerming nie. Hulle sien nie hoe daar beskerming kan wees nie. Maak nie sin om onder die regering van hierdie heidense Babyloniese koning te bly nie. Dit maak nie sin om onderdanig te wees aan 'n goddelose koning nie. Dit maak nie sin om weerloos en kwesbaar te bly nie. Klink dit nie 'n bietjie bekend nie? Is dit nie waarvan die gesprekke wat ons ook maar hoor vandag nie? Dit maak nie sin om te luister na 'n goddelose regering nie. Dit maak die besluite en die dinge wat hier ingestel is, dit is vir eie gewin, dit is nie vir die beskerming van die mense nie. Dan hoor ons weer nie wat die Here vir ons sê nie. Niks van hierdie gebeure was toevallig nie. Geen een van die leiers of Jeremia of God se woorde was terloops nie. Alles het 'n rede. Die leiers maak hulle harte bekend met hulle versoek as hulle vir Jeremia sê, of dit nou goed of sleg vir ons is, ons sal gehoorsaam wees aan die Here ons God, na wie toe ons jou stuur, sodat dit met ons sal goed gaan. Ons sal gehoorsaam wees aan die Here ons God, sodat dit met ons sal goed gaan. Hulle wil God nie gehoorsaam omdat hy God is nie, maar hulle wil vir hulle eie voordeel God gehoorsaam. Hulle wil hom gehoorsaam solank dit hulle voordeel inhou. Hulle vra as 'n nagedagte vir God se wil, omdat hulle bevestiging wil hê dat dit wat hulle wil goed en reg is. En dan is dit ook nie toevallig dat Jeremia 10 dae later eers God se openbaring kry nie. Maar jy sien, dit is duidelik dat dit nie 'n mens se openbaring is nie, maar God se, want 'n mens het hierdie natuurlike geneigtheid om die ongeduld van 'n mens te bevredig. En Johanan en Asaria was mense wat ongeduldig was. Hulle was eintlik al op pad Egipte toe. En dan sê hulle, maar Jeremia, asseblief maak 'n plan, hoor gou by die Here of dit wat ons doen reg is. En vir ons as mense is dit baie keer 'n geneigtheid om net daai ongeduld
tevrede te stel, om mense gerus te stel. Maar om so 'n dringende versoek se antwoord met 10 dae uit te stel, vra geduld en selfbeheersing van die volk wat dit gevra het. Geduld om te wag op die Here se antwoord, geduld wat die opregtheid van hulle versoek toets. Wil hulle regtig weet wat die Here hieroor te sê het, en 'n bevestiging dat dit 'n openbaring van God is, en nie 'n mensewoorde aan hulle nie. Maar wanneer dit dan bekend word wat die Here se plan vir sy volk is, en dat dit anders lyk as wat hulle wil hê, as dit klink asof dit wat God vir hulle wil hê, dalk vir hulle nadelig kan wees, dan oorval die verwyte vir Jeremia. Hy is kop in een mis met die Galdeërs en die profeet Barak, wat die guns van die Galdeërs geniet. Verwyte wat verklap dat hulle versoek net hulle eie belange wou dien. Hoe kan dit die wil van God wees? Dit pas dan nie in hulle prentjie in nie. En so wil ons baie keer bid tot die Here, en as nagedagtenis nadat ons eintlik besluit het om iets anders te doen, en dan bid ons tot die Here, en dan maak die Here eintlik aan ons bekend dat hierdie paadjie waarop ons wil loop nie toeganklik is nie. Dis nie 'n paadjie waarop hy ons wil vat nie. En dan raak ons kwaad, want dit pas nie in my prentjie in nie. Hoe kan nie, Here? Dit pas nie in my prentjie in nie. Hoe kan jy sê dis nie u wil nie? Maar dis die ding, geliefdes. As dit andersom werk, as ons hierdie prentjie in ons kop vorm en ons dink, hierdie dinge wil ons oorweeg, ons 'n verandering in dit wat ons doen, besigheid, jou werk, as jy 'n ander werk soek, as jy besin of daar nog 'n klein asempie in julle gesin moet wees, as jy besluite wil neem oor emigreer of bly en so meer. Hier is besluite wat nie geneem moet word en daarna gevra moet word vir die Here se leiding nie. Om gehoorsaam te wees aan die regering en te doen wat ons moet doen hier in hierdie tyd nou, dis nie iets wat ons eers doen, sê nou maar sê, ek gaan uit en ek gaan teen die regering se opdrag in, want ek dink dinge moet so werk nie. Nee, bid eers, vra vir die leiding van die Here, soek sy woord op, en luister wat die Here daarin sê vir ons, ook al pas dit nie in jou prentjie in nie. Want my prentjie, liewe kind van God, moet by God se wil aanpas. Dis nie God se wil wat by my prentjie aanpas nie. Die skildery aan die muur reflekteer die kunstenaar se visie, nie andersom nie. Dis nie die prentjie wat sy eie visie het wat hy gee, onafhanklik van die outeur, van die kunstenaar nie. Nee, hierdie prentjie moet reflekteer wat die kunstenaar wil sê. Ons is gemaak om die Almagtige te reflekteer, om sy wil, om sy wil vir die mense op aarde te reflekteer, om dit te verkondig, om dit te praat, om dit te doen, om sy wil te soek en sy wil te doen, om sy visie vir die wat hy gemaak het bekend te maak. En dit is waarin Jeremia getrou is. Hy is getrou aan God omdat hy God is. Hy is getrou aan God terwille van die feit dat God God is, nie omdat hy enige voordeel inhou vir Jeremia nie. Want sy getrouheid aan hierdie almagtige God, inteendeel, hou 0 voordeel vir Jeremia in. Kyk maar wat tot op hede met hom gebeur het. Deur sy eie volk verag, sleg gesê, deur die mense van sy tyd uitgekruid as 'n vals leraar, omdat hy nie wil sê wat hulle wil hoor nie, maar getrou God se wil openbaar. Hy is in die tronk gestop en saam met die armste van armes in Juda agtergelaat, om leiding te gee aan 'n groep mense wat hom in elk geval nie as betroubaar ag nie, want die vorige regime het hom die hele tyd verjaag. Om aan die afgebreekte Jerusalem agter te bly en dan saamgesleep te word na Egipte, waarintoe hy nie wil gaan nie, omdat die Here vir hom duidelik gesê het wat moet gebeur. Teruggaan na die land van slawerny waaruit die Here reeds sy volk een keer bevry het. Maar Jeremia aan die ander kant bid tot die Here
sy God. Hy het 'n intieme band met die lewende God. Hy is getrou en gehoorsaam aan ons God, want verskeie kere lees ons in Jeremia hoe Jeremia die dag waarop God hom geroep het verwens. Hy verwens die dag, want die las op hom is soms so groot, dat hy nie meer weet hoe nie. Ek het net so vinnig daaraan geraak, dat soms is ons geneig om vir mekaar te sê, maar moenie bekommerd wees nie, die Here sal jou nie beproef bo jou vermoëns nie. Maar dit staan nie in die Bybel nie. Die Here sê, hy sal nie toelaat dat jy bo jou vermoëns versoek word nie. Beproef, swaar kry tye, waardeur die Here jou lei om jou geloof te laat groei. Versoeking, die Satan, wat omstandighede en jou eie begeertes gebruik, om jou van die Here af weg te lei. Die Here sal nie toelaat dat jy bo jou vermoëns versoek word nie. Hy sal nie dat sy kinders uit sy hand val nie. Dis wat die Here sê. Maar wanneer ek val, val ek in die hand van die Here. Wanneer ek seer kry, wanneer dit swaar is, wanneer al hierdie dinge gebeur, wat maak dat ek nie meer op my eie voete staan nie, dan val ek in die hand van die Here. En Jeremia, elke keer wanneer hierdie dinge vir hom te veel raak, wanneer hy bo sy vermoëns beproef word, dan knak sy knie en hy val in die hand van die Here. In daardie oomblikke leer Jeremia om op God te vertrou, om afhanklik van hom te wees, en nie op sy eie stoom dinge te wil regmaak nie. En dan voer hy tog uit waartoe God hom geroep het, telke male. Wat Jeremia openbaar, is dat sy liefde vir God groter is as sy vrees vir mense, as vrees vir wat met sy lewe kan gebeur, as vrees vir swaar kry. Sy liefde vir God is groter as dit alles. Groter as sy vrees vir swaar kry, groter as sy vrees vir ongewildheid. Groter as sy liefde vir gewildheid, groter as sy liefde vir rykdom en welstand, is sy liefde vir God. En daarom is Jeremia in sy bediening, en veral in hierdie toestand, in hierdie oomblik, wanneer hy deur sy eie volk verwerp word, wanneer mense nie na hom wil luister nie, wanneer al hierdie dinge gebeur, die swaar kry, die seer, die in die tronk stop, en so meer, is Jeremia 'n voorganger, en 'n heenwyser na Jesus Christus wat op pad is. Hy wat kom om sy liefde vir God die Vader te openbaar in sy gehoorsaamheid. Wat sy liefde aan die Vader openbaar in sy hantering van die versoeking in die woestyn. Wat sy liefde vir die Vader openbaar deur sy onbaatsigtige selfopofferende offer aan die kruis. Wat sy liefde vir die Vader openbaar deur homself telkens af te sonder en eenkant op die berg te gaan bid, voor hy sy reise en optredes in hierdie wêreld voortsit. Hy wat bid en dan doen. Hy wat bid en luister. Wat sy liefde vir sy Vader se kinders openbaar in gebed, gaan lees daardie gebed in Johannes 17. Wat sy liefde vir sy broers en susters in geloof openbaar, deur die vrees vir die dood, toe hy bloed gesweet het te oorkom, en sy lewe vir hulle af te lê, en gebid het, voor hy dit moes gaan doen het. Wat gevra het, as dit u wil is, laat hierdie beker by my verbygaan. Maar die een voet voor die ander gesit het, en gaan doen het, in gehoorsaamheid aan God. Dis wat God van ons vra. Nie om eers te gaan doen, en dan te bid, en dan maar eintlik maar net voort te gaan met dit wat ons eintlik self gedink het goed en reg is nie. Maar om intiem naby aan die Here te leef, in gebed tot hom te nader, om te smeek vir leiding en insig, sy woord te bestudeer, te luister na wat hy vir ons sê, en dit te doen. Dis wat God van ons vra, ook in hierdie tyd. Om nie self te besluit wat goed en reg is nie, maar om hom op te soek in ons besluite en oorwegings, om die eie ek eenkant toe te skuif op grond van my intieme verhouding met God, te weet dat ek ook hom kan vertrou.
Soveel soos wat Juda die Here kon vertrou om in 'n heidense koning te gebruik tot sy eer, tot die verlossing van sy volk, vir die herstel van Juda. Ja, die Here wat self in Daniël 2 vers 37 en 38 dan bekend maak dat Nebukadneser in die hand van die Here 'n instrument is. So kan ons die Here ook in hierdie tye vertrou. Moenie jou eie kop volg en as nagedagte die Here raadpleeg nie, maar bid. Laat jou lewe 'n gebed wees, soos 1 Tessalonisense 5 vers 17 sê, bid geduldig. Dis die hele vers. Bid geduldig. Voortdurend, aanhoudend, sonder om op te hou. Jou lewe moet 'n gebed wees. Dit moet soos asemhaal wees. Vra na die wil van God en dien hom deur jou doen en late. Nou ten slotte, geliefdes, dalk is jou verhouding nie daar waar Jeremias in was nie. En dis oukei. Petrus se verhouding, soos ons laasweek gehoor het, was ook nie daar nie. Maar Jesus het hom geroep om te groei in die geloof, soos ons ook laasweek gehoor het. Gebruik hierdie geleentheid hier en nou, om te groei in jou liefde vir God, sodat jou liefde vir God jou vrese kan oorheers. Sodat jou liefde vir God jou gedrag bepaal. Sodat jou liefde vir God kan wys in jou lewe wat 'n gebed is voor hom. 'n welriekende offer, 'n offer wat aanvaarbaar vir jou Here God is. Want as hy jou eerste liefde is, sal die vrees vir die wêreldse dinge ons nie oorweldig nie. Dan sal my besluitneming en oorwegings en hierdie lewe nie begin by myself of my besittings of my mense nie, maar by hom. Dan word dit soos asemhaal. So reflekteer ek die Skepper God, hy wat my gemaak het. Verkondig ek hom in hierdie grendeltyd deur my gehoorsaamheid. Verkondig ek hom in my afhanklikheid van hom, maar groei my afhanklikheid van hom, my vertroue in hom, en word die vrees vir die seer van die lewe al hoe minder in my, en word God en sy Heilige Gees al hoe meer in my. Maar God ons deur sy woord en gees in hierdie tyd toerus om hom te soek, om hom te dien en onsself aan hom te onderwerp in gebed. Amen. Ten slotte as gebed, kom ons luister na hierdie weergawe, Engelse weergawe van die Onse Vader as gebed, as ons nou saam dan ook met die Onse Vader in gebed verkeer.
Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.